Dankie, Jorreine. Ja, sy is nou nie by ons in die ateljee vanoggend nie, maar via Zoom met ons Louise Karsten, journalist, wat by ons aansluit met ons koerant en ander media besprekings. Louise, goeiemôre, baie welkom. Môre, François. Kom, ons begin sommer, Louise. Beeld se voorblad sê, nog twee kom of is op pad. Aardverhitting is die oorsaak, sê kenner. Ja, François, dit lyk vir my storm met Louise is waarskynlik nie die laaste storm wat die ooskus van Afrika die seisoen gaan tref nie. So 'n weerkundige en dekaan van natuurwetenskappe, professor Hannes Rautenbach, sê hy verwag ten minste nog twee tropiese storms wat tot oorstromings in Suid-Afrika kan lei. Hy verwag egter gelukkig nie dat dit soveel skade sal aanrig soos wat Louise nou aangerig het nie. En intussen het weervoorspellers gesê, hoewel die storm teen vandag in Botswana tot 'n einde sal kom, sal die vog van die storm oor Suid-Afrika versprei, wat sal lei tot ontwrigende reën. So, Rautenbach verduidelik in hierdie artikel dat weens aardverwarming word die oseaan vinniger warm en dit het storms soos hierdie tot gevolg. So, ja, ek weet nie van jou nie, maar my maag het nogal so draai gemaak toe ek nou hierdie artikel lees. Want ek dink, hoewel ons gereeld lees van aardverwarming, doen ons nie genoeg om die spoed waarteen dit te gebeur te probeer verstadig nie. En jy weet, ek dink, is een van die goed wat ons half op die agtergrond probeer skuif. So toe ek nou hierdie artikel lees, dink ek, dit is maar eintlik 'n wekroep vir ons almal om regtig maar weer bewus te raak van aardverwarming, van aardverwarming en om, jy weet, om ons kant te probeer bring, want dit is 'n nare realiteit. Mm. Absoluut so. Ek dink dis belangrik dat elkeen van ons dit ernstig opneem, want is toch ons wat die gevolge daarvan ook gaan dra, nee. Goed, netwerk 24 en stof teen Sondag in Suid-Afrika beskikbaar. Ja, dit is goeie nuus vir ons land. Die minister van gesondheid, Dr. Zweli Mkhize, sê die eerste en stowwe behoort teen Vrydag hier te wees, maar hulle verwag dat dit beslis teen Sondag in Suid-Afrika sal aankom. Hy het gesê dat dit beteken, Fransja, dat ons in ons land, met ander woorde reeds teen Februarie maand, met ons inentingsprogram sal kan begin. Jy weet, dit is baie kans 'n jaar sedert ons land ingeperk is. Ek kan dit amper nie glo nie, maar ek meen, dit is amper 'n jaar van het ons daai eerste boodskap van ons president gekry het. En soos ek nou verlede keer gesê het, sal gesondheidswerkers eerste ingeënt word. Ek stem heeltemal saam mee nie. En dan werk die regering met 'n driebeen plan. So hulle tweede been sal nogals gevangenes wees. Ek weet sekere mense sal seker 'n bietjie hulle wenkbrauwe daaroor lig, maar gevangenes sal tweede ingeënt word saam met polisielede en onderwysers en bejaardes en mense met onderliggende siektes. En dan op die derde been sal die res van die land hulle beerdkrag ingeënt word. Kees het 'n interessante ding gesê. Hy het gesê dat hy nie nou so bekommerd is oor hoe doeltreffend hierdie enstof sal wees nie, want sê hy, al is dit net 70% doeltreffend, is dit beter as geen enstof. Ek dink op hierdie punt wat vir my belangrik is, wat ek dink ons moet verstaan, is hoekom Suid-Afrika nou eers enstowwe kry. Ek het 'n baie insiggewende onderhoud gelees wat hulle gehad het met 'n batebestuursfirma se uitvoerende hoof, Magda Wojcicka. En sy het op vir Moneyweb gesê dat, jy weet, ander lande het eerste hulle geld neergesit. Dit was soos 'n dobbelspel. Jy weet, hulle het nie geweet wat gaan hierdie enstof oplewer nie, maar hulle het eerste hulle geld neergesit en 'n kans gewaag. Waar Suid-Afrika het nie geld gehad om dit te speel nie. So ons het eers bietjie later op die wa gespring en nou ironies genoeg as gevolg daarvan betaal ons bykans dubbel vir ons enstowwe. As wat ander lande sal betaal. So hulle sê 'n enstof sal minstens so R80 kos. Ek dink ons minister van gesondheid het 'n redelike positiewe siening. Ek dink die glas moet eerder half vol wees as half leeg. So ons sal binne die volgende 3 maande weet of hierdie enstof ooit werk. Dis ook 'n ander interessante punt, want sy het gesê dis nie te sê dat dit vir die variant gaan werk wat ons in Suid-Afrika kry nie, maar soos Nkize sê, kom ons kyk na my eerste minste, jy weet, is ons verder as wat ons was 'n maand terug. Ja, en dan sit jy ook nog met die situasie van mense wat sê, nee, maar hulle wil nie die enstof hê nie. Jy weet, maar dis nou 'n debat vir 'n ander dag. Kom ons beweeg aan, Louise. Netwerk 24, drankbedryf, sê tog net wanneer die verbod eindig, asseblief. Die drankbedryf is geweldig versleerd met die regering se gebrekkige manier van kommunikasie oor presies wanneer die verbod op drankverkope gelig sal word. Boonop probeer die bedryf steeds voor, weet, heeltyd nog onderhandel om 'n middeweg te vind
om 'n oplossing te kry. Ek weet nie of jy gesien het nie, maar SAB het onlangs 550 mense afgedank weens die drankverbod. Jy weet dit is 550 broodwinners. Ek dink die minste wat ons regering kan doen is om net, jy weet, bietjie te begin kommunikeer met hierdie bedryf sodat hulle kan planne maak en kan weet wat lê vir hulle voor. So ek verstaan die bedryf se frustrasie. En dan weer aan die ander kant hierdie Suid-Afrikaanse Alliansie vir Alkoholbeleid gesê, hulle vra die vraag, hulle sê maar is mense se lewens nie belangriker as maatskappye se winste nie? Want hulle is bang as die drankverbod opgehef gaan word, gaan ons weer sit met klomp trauma verwante gevalle in ons hospitale. Ja. Maar Frans, jy weet my mening is dat dis bietjie kortsigtig om net daai vraag te vra, want jy weet dit gaan oor 'n bietjie meer as oor net maatskappye se winste. Jy weet, gaan oor ander mense se lewens ook. So ja, ek hoop sodra die verbod lig, sal ons land se mense hulle samewerking gee en nie ons trauma eenhede vol maak met hierdie tipe van voorvalle nie. Verseker, Louise, baie dankie. Ons gaan vereers daar halt roep. Ons gesels nou verder. So voor ons aangaan met die Koerantbesprekings, interessante artikel wat ek dink mense tog al oor 'n kenner kan praat so 'n bietjie later, is dat hulle sê tot 100,000 Afrikaners is moontlik al aan COVID-19 dood, en dis nou daai wat hulle noem oortollige sterftes, oormaatsterftes. En jy gaan nou op statistiek wat hulle nou kom bepaal. En is feit, as jy nou dink jy bly hier diep in die Ooskaap of rural KwaZulu-Natal, of jy laat jou nie toets nie. Dis die ding, jy dink jy het 'n verkoue gekry, en as mens nou sien, weet ek, wil die tragiese stories, ek sien die 4 kinders, 2 wat weesgelaat is, hulle ouers is maar 47, Ruben Maastorp en sy vrou Gaynor van die Parel 42, is Woensdag en Vrydag uit mekaar uit oorlede. Jy weet, en dan weet mense ten minste of hulle weet hulle was siek, en ek dink dit maak dit so 'n bietjie ook dat 'n ou die realiteit besef. Ons gaan sekerlik nooit die regte syfers sien nie. Nee, jy gaan nie. Ja. Dis ontstellend. Nou ja, ons gaan voort met ons koerant en ander media bespreking saam met Louise Karsten vanoggend via Zoom. Louise, Marula Media berig Amerikaanse reisverbod teen Suid-Afrika op pad. Ja, Frans, daar word verwag dat die VSA binne die volgende paar dae Suid-Afrika se naam gaan voeg by die ander lande wat nie toegelaat sal word om na Amerika te reis nie. So ek dink dit is slegte nuus vir ons. Dit is 'n poging van die nuwe president Joe Biden om te keer dat die meer aggressiewe variant van die COVID-19 virus ook in Amerika uitbreek of versprei. Die variant het nou reeds in Brittanje en in Suid-Afrika, soos ons weet, kop uitgesteek. So net ter inligting, ek het gaan kyk dat die variant is reeds in minstens 20 ander lande ook al aangeteken. So ja, wat kan ek hierop sê? Ek dink dit is 'n geval van each to his own, maar ek wonder ook vir hoe lank gaan hulle dit regkry om hierdie variant uit Amerika uit te hou. Dit voel amper vir my soos dat ons moes probeer het om nie COVID-19 in ons land te kry nie. Ek dink amper nie dis moontlik om dit reg te kry. Iets wat by dit aansluit, en ek dink dis hierdie hele ding van dat ons in 'n internasionale ding vasgevang is. As jy nou kyk, die toerisme in die Weskaap het 'n daling van 60%, meer as 60% gesien. En dis presies dit ook, jy weet, as die lande wat hulle ook blok, jy weet, as jy nou hulle toe gaan, hoeveel mense het nou hier is nou ski tyd. Daar sien Suid-Afrikaner wat nou besluit ons gaan gou 'n bietjie in Italië ski, wat 'n baie groot ding is. In 'n groot mark is vir hulle. So jy weet dit wys jou nou net. Jy weet dit is soos 'n en ek dink ons variant maak jou ouens bang. En dit is ook interessant om te probeer uitvind hoekom het ons so 'n unieke variant wat hulle besef hy kan nie versprei nie. Ek weet Brittanje ook. Het ewe skielik gesien. Hier is nou sien maar 70 gevalle van ons variant. Maar ek dink ja, internasionale reise, joh, wêreldwyd. Kyk, ons kry nou die inentings gebeur nou in verskillende lande oor die wêreld. En mense wonder hoe lank gaan dit neem voordat die effek dan nou daarvan sigbaar is, want jy wonder of ons weer op 'n plek gaan kom waar ons vlak 5 inperking gaan beleef en dat daar geen reis oor enige grense mag plaasvind nie. Maar nou ja, kom ons hoop vir die beste en ons neem dit ook maar hierdie positief aan en kyk of ons hierdie virus kan beperk. Zuma het spioene vir geheime planne misbruik, netwerk 24, wat daaroor berig, Louise. Ja, weer 'n vreeslike entertaining dag gewees. Ekskuus vir my Engelse woord, maar by die Zondo-kommissie, want die uitminister sit nie, Mufamadi het getuig en hy het gesê dat Jacob Zuma glo 'n proklamasie uitgereik het wat onwettig en ongrondwettig was, wat daartoe gelei het dat Suid-Afrika se spioene ongrondwettig kon optree om Zuma se politieke planne onder geheimhouding uit te voer. So dit klink vir my iets soos 'n thriller boek. Dis nog ysigwekkende getuienis
jy weet, Ben het ook verder goed gesê soos dat die staatsveiligheidsagentskap het nabewering maandeliks in die geheim tot 4,5 miljoen rand per maand aan Zuma onder die tafel deurgegee. So ek weet nie, vir my voel dit sodra ek dink ons het nou net die ergste gelees van Zuma, dan hoor ek net nog iets erger. Ja, en hy het baie sterk uitlatings gemaak. Hy het gesê dit is verstommend dat die regering daardie tyd steeds in wat hy beskryf 'n obsessie met geheimhouding gehad het. En hy het boonop ook die regsbank aangevat en gesê dat hulle tydens daardie tyd geslaap het. Nou, Zondo het toe daarop gesê dat jy weet die regsbank kan net 'n saak dryf as dit aangegee word. Hulle kan nie uit hulle eie uit daai proses begin nie. En ek stem nogal met hom saam. So ja, dit is nou maklik om nou vingers aan die regsbank te wys, maar dit is nie hulle wat by die wortel van die kwaad gesit het nie. Dit is inderdaad Zuma. So ja, my formaadie is sy getuienis gister voltooi en ek dink die Zondo-kommissie is beslis. Dit is my sis om die hofsaak van Oscar Pistorius dokter. Dit is vir my, jy weet, dit is baie interessante goed wat hier uitkom. Wat ontstellend is, Januarie en Louise, jy weet, jy hoor so van al die dinge wat uitkom, en dan denk jy, kan een mens so sonder gewete, jy weet, terwyl duisende ander mense krepeer en doodgaan van die honger, so onder gronds floreer, kan mens amper sê, Januarie? Ja, kyk, ek sê mis altyd, daar is niks nuuts nie, as mens na die geskiedenis kyk, en is mens interessant, as jy gaan boeke lees, vooral die boek oor Eugene de Kock, jy weet wat in die spionasie netwerke van die apartheidsjare, is een van die grootste goed wat uitgekom het ook. Dis fondse wat eintlik baie maklik verdoesel kan word. Jy weet, dis nou nie hierdie tipe bedrag nie. Kyk, hierdie is baie kleiner bedrag, maar dis nie iets nuuts nie. Jy weet, ja. Ek dink dis omdat dis so maklik om te sê soos in Engels in Amerika it's classified. Ja. Jy verstaan nie. Hierdie is staatsgeheime. Maar dit maak het baie lekker, denk ek, om geld rond te skuif, om te sê, jy weet, ons moet nou gaan wapens aankoop, en dit moet nou kontant wees, want daar moet nou nie een paper trail wees nie. So dit is eintlik baie moeilik om ek denk, te gaan kyk precies, weet, hoe, jy moet hier ook nou maar vertrouw. Dit is om 300.000 rand vir hierdie COVID operation, beplan. So, jy weet, as jy nou alle jare, dis wat gebeur. Jy weet, hier is nou net enorme bedrag. Seker. Maar dit kom aan die lig. Dit kom aan die lig. Mens is dankbaar daarvoor. Ons het so 30 sekondes, Louise, vertel vir ons net vinnig kommer oor personeel, maar skole is veilig, netwerk 24. Ek gaan net vinnig opsom. So die woordvoerder van die onderwijsdepartement, Eli Mashanga, het gesê dat onderwijsers is veiliger by die skole as wat hulle is, as wat hulle nie by die skole is, want hy sê hulle het waarschijnlik die virus meer by begrafenisse opgedoen as wat hulle by skole sal opdoen. So hy het maar net weer onderwijsers gemaan, hulle is gister terug skool toe en hulle moet nou weer by die skool bly. En ek dink is 'n goeie ding, kinders is moeg vir vakansie, ouers sukkel om vir kinders skool te gee, ons is nie onderwijsers nie, so ja, ek dink is 'n baie goeie standpunt wat hy gemaak het. Ek dink daar is 'n paar ouers wat baie dankbaar is natuurlijk, soos wat jy daar sê, Louise. Dit dan Louise Karsten, journalist, wat vanochtend vir ons aangesluit het met ons Koerant en ander media besprekings. Dankie Louise, mooi dag vir jou hoor. Baie dankie julle al twee. En dan eindig gesit op 'n goeie nuus ook, ek sien Jaco Piper blaas die Currie Beeker eindstryd. Daar by Loftus. Ons geniet vir Jaco. Hy lyk sommer so geloofwaardig gehou. Jy weet, ons vertrou hom in sy fluitjie. Maar ons vertrou nie die fluitjie blaasers in die stadion. Nou net sê. Ja.